Quest for Authentic Manhood. Dit klink so lekker. Maar anders as in die nuwe Suid-Afrika, gaan dit nie oor regte nie. Vir 'n slag gaan dit bietjie oor verantwoordelikheid. Pas vir hulle seuns. Een van die tips wat hy Robert van gepraat het, hy sê, "Fathers, don't let your sons guess in life." Vertel vir hulle wat om te doen, hoe om 'n vrou te hanteer, hoe om met geld te werk, hoe om jou kar reg te maak. As jy dit self nie kan doen nie, wys hom iemand wat dit kan doen. Party van ons mannetjies het te veel PlayStation gespeel dalk en ek weet nie wat alles nie, maar party van ons kan aan onsself help, maar leer jou seun dit wat jy ken. Hierdie program het vir my baie beteken en eintlik dink ek sal hom 'n slag weer wil doen. Net laat van die beginsels wat ek geleer het wat dalk net hier in die oppervlak geraak het, bietjie dieper kan insink vir my seun, vir wie ek baie lief is en vir my twee dogters, my vrou, my ouers en hopelik eendag my kinders se kinders dat dit vir hulle iets sal beteken. Ek het 'n broer en ek het swaars wat ek by die program wil uitbring. Paas wat sukkel om met hulle seuns oop te maak. Skryf in by die program, bring jou seun saam. Dis die beste plek wat jy dit kan doen.